Vandag is Vrydag. Ons noem dit Goeie Vrydag, 2 April. En ek lees vir julle uit Matteus 27 vers 45. Van 12 uur af het daar duisternis oor die hele land gekom en dit het tot 3 uur geduur. Teen 3 uur het Jesus hard uitgeroep: Eli, Eli, lema sabachthani. Dit is: my God, waarom het U my verlaat? Jesus het weer hard uitgeroep en die laaste asem uitgeblaas. Ek self is die afgelope paar weke skielik en onverwags met die afsterwe van 'n hele paar mense in ons gemeente gekonfronteer, mense wat ek goed geken het en saam met wie ek baie naby geleef het. En alhoewel die dood iets is waarmee ek as predikant oor jare gekonfronteer is, het die afsterwe van hierdie mense die afgelope week die asem in my kom wegslaan. Jy is spraakloos en jy kan letterlik niks doen nie, net daar sit. Dit was Jesus' ervaring, toe hy die woorde in die tekstgedeelte na God uitgeroep het: my God, waarom het U my verlaat? En die boodskap van die tekst is nie dat dood en duisternis Godse mag in hierdie paar oomblikke oorwin het nie. Eerder dat God gekies het om die volle impak van die lyding wat ons verduur voel, sodat ons nooit deur God self verlaat sal voel wanneer ons asems weggeslaan word nie. Waag dus om ook hierdie woorde van die Here op jou lippe te neem. Wanneer jou asem deur die onverklaar en onverstaanbaarheid van lyding weggeslaan word, en beleef hoe die laaste asem wat Jesus aan die kruis uitblaas, die nuwe lewe in jou laat verrys. Kom ons bid saam. Op berge en in dale en oral is my God. Waar ons ook telke male mag swerwe, daar is God. Waar ons gedagtes swewe of styg, ook daar is God. Om laag en hoog verhewe, ja, oral is my God.